Hier vandag op die plaas Jakkalsdans. Ons is hier in die Maratjani distrik in die verre weste waar die, hoe sê dit, die son redelik genoeg skyn en nie onnodig reën nie. Ons is hier 'n familieboerdery en ons is 'n vierde generasie wat nou op die plaas is. Ons boer met graangewasse. Ons het 'n beesfaktor, kommersiële beesfaktor, limousines. Dan het ons die wildsplaas met die lodge wat ons doen en dan doen ook die landboukontrakteursdienste. Ons hoofproduserende gewas is maar die grane. Ons kry baie goeie resultate op die grane. Goeie eienskap van die 7160 is hy gee vir jou die basisplatform. As jy 'n nuwe landwil wil begin vestig met sonneblom, sê vir jou 'n goeie kultivar want hy's wyd aangepas. Hy gee vir jou langer voete en hy gaan altyd vir jou standvaste opbrengs gee om vir jou basis te vorm van waar jou potensiaal lê op jou sonneblom. Dan verder aanplantings wat ons van nou is die enkelkruise, is die 7180 CLP, ook 'n Clearfield Plus. En dan gee vir jou baie goeie konstante opkoms, goeie standvermoë, staan goed. En dan ook die derde kultivar wat ek plant is die 7102 CLP, dis ook 'n Clearfield Plus. En uitstaande kultivar, gee vir jou uitmuntende kiemkrag, kom maklik op, maklik om te gebruik. Staanvermoë is fantasties, groei nie so hoog uit nie, pas perfek in my praktyk en gee altyd vir jou goeie opbrengs. Ja, ons is hier so in 'n land nou hier, is 'n Pannar 5R 891BR. Is 'n 5 medium klas groeier, staatmaker, absolute uitmuntende potensiaal, doen goed, goeie staanvermoë en hy gee vir ons baie goeie resultate. Nat jaar, droë jaar, vroeg, laat, hy gee vir jou altyd goeie resultate. Ander kultivar van Pannar wat ek ook plant is die 5R 523R, nat nuwe kultivar uit die stal uit. Dan die staatmaker 5R 555R. Baie korter groeiertjie, hy staan korter op die voete, maar moet hom nie vlak kyk nie, hy staan baie goed, goeie potensiaal, goeie stroopvermoë, goeie gradering. Ja, persoonlike ondervinding met Pannar saam en hier in ons direkte area, ons bemarker hier is Johan. Baie gemaklike vennootskap saam, dit maak dit vir ons maklik om met hom besigheid te doen. Is altyd 'n oop boek, ons kan altyd, hoe sê jy, die moeilike vrae vra en daar word eerlike antwoorde gegee. En dis wat ou respekteer van 'n maatskappy af, ons om eerlik te wees en upfront te wees. En ek moet sê die kultivars wat ons in die stal het van Pannar is van uitmuntende gehalte. En alhoewel ons hierdie jaar moet totsiens sê vir 'n kultivar soos hierdie, wat julle kan sien het uitstaande grane hierdie jaar wat vir ons gaan oplewer, is ons nog steeds opgewonde oor die nuwe genetika wat deurkom. En dit maak dit vir ons maklik om met Pannar besigheid te doen, want ons kan met selfvertroue en ons weet daar kom selfvertroue saam met die kultivar en die genetika en die jare se toetse wat deur dit gaan. En dit gee vir ons die gemoedsrus om môre te kan opstaan en te sê ons kan met Pannar die pad stap. Ons kom al 2-3 generasies saam met Pannar en dit is vir ons baie lekker om besigheid te doen. En ons doen goeie eerbare besigheid saam en ons is tevrede en ons is dankbaar.